Johan, baie dankie vir die geleentheid om net so 'n bietjie vir die mense daar buite te vertel waarmee ons besig is ten opsigte van hierdie Kersfees boksie projek. Nou, die idee hiervan is om vir die mense wat by NG Kerk Koedoeskop ons vooraf gegaan het, deur vir ons 'n pragtige kerkgebou daar te stel, die instandhouding gedoen het al die jare en so hard gewerk het om die gemeenskapgevoel daar te kan onderhou en byhou, net 'n vreeslike dankie te sê. Daar's baie mense wat se kragte nou al afgeneem het en wat nou al aanstap in jare en nie meer so aktief kan bydra tot die kerk se elke dag lewens soos wat ons dit voorheen gehad het nie. En die idee hier met hierdie boksie is net om so oor Kersfees 'n spesiale dankie te sê vir die ouens wat ons vooraf gegaan het en vir ons hierdie pragtige gebou teen die einde van die dag en alles wat daarmee saamgaan, die liefde, die feit dat ons nog steeds kan aanbid in 'n lieflike omgewing, die gemeenskap en daai wonderlike gevoel van samehorigheid en die gemeenskap van gelowiges soos wat die Bybel ons leer. Net 'n dankie te sê en te sê, weet jy wat, ons erken julle, ons eer julle, ons is so dankbaar vir dit wat julle vir ons gegee het en dit wat julle vir ons in stand gehou het en laat ons dit ook verder kan geniet. So dit is maar die idee. Ons wil net graag baie dankie sê vir die mense wat miskien nou nie meer so aktief in die omgewing kan wees soos wat hulle was nie. En ja, dit is waaroor dit gaan. Dis 'n dankie uit ons harte uit en ons is baie, baie bly om dit te kan doen.